Dan baie belangrik het ek vir Chantel hierso van Obsession Photography. Sy doen boudoir, ek dink ek sê dit reg. Photography. Ek en sy het mekaar op TikTok en Facebook gevind en als. En net soos meeste van julle het ek nog nooit vir haar ontmoet nie en ek het haar vandag vir die eerste keer ontmoet. En ek love die verskil wat sy maak in vrouens se lewe. Sy maak regtig 'n verskil. Sy vat haar werk ernstig op. Sy is passievol oor wat sy doen. En weer eens vir my is dit waaroor dit gaan. Die dag as ek my kop neerlê, wil ek onthou word vir iemand wat 'n verskil probeer maak het. En dit is waaroor dit gaan. So dis dit, klap vir hande. Goeiemôre dames, ek is Chantel en ek is 'n professionele boudoirfotograaf in Suid-Afrika. Nou kyk, vir baie mense is boudoirfotografie 'n groot taboe. Nou vir my en vir die vrouens wat al in my studio ingestap het, is dit glad nie taboe nie. Dit is 'n stappie nader aan herstel. So ja, ek kry baie vrouens wat by my instap wat deur verskriklike tye gegaan het in hulle lewe. Hulle het 'n kinderlewe gehad waar hulle deur trauma gegaan het, 'n molestering. Dan is daar vrouens wat by my instap wat hulle mans op hulle verneek, verskriklike abuse, narcissistiese huwelike. Maar die groter prentjie gaan eintlik oor boudoir is nie net seksie foto's van 'n vrou en van haar liggaam nie. Dit is waar jy jouself kan sien deur 'n ander lig. Ek sien nie net 'n gesiggie nie en ek sien nie net 'n lyf nie. Ek sien 'n vrou wat sterk is, wat moed gekry het, bymekaar geskraap het en wat daar is om haarself te celebrate. Nou, ek kry vrouens wat daar is by my wat letterlik 'n plus size is en sy dink sy is nie goed genoeg nie, dan sy gorgeous en ek het nog nooit 'n vrou gekry wat nie mooi is nie, wat ook so stunning is soos die plus size, maar hulle is dan fyn, klein, petite, six pack, maar hulle het dieselfde insecurities as 'n vrou wat nie 'n perfekte lyf het nie. Dan kry ek vrouens wat kindertjies gehad het, wat rekmerke het en dalk ook 'n weight loss journey. En glo vir my, ek het nog nooit 'n vrou gesien wat rekmerke het wat nie seksie is nie. Elke liewe girl wat by my instap en elke liewe vrou wat by my instap is so pragtig en uniek op haar eie manier. Daar's soveel vrouens wat deur hel en terug gaan. En ek meen ons sit hier so en ons weet, ons word vergelyk hoe mooi jy moet lyk, hoe maar jy moet wees, hoe goed genoeg, jy's nie goed genoeg dalk nie, want jy lyk nie so nie of hierdie is die prentjie wat die wêreld vir ons skep hoe ons moet lyk as vrou. Ek was jarelank in 'n corporate wêreld gewees. Ek was 'n accountant en die Here het vir my gesê, Chantel, is tyd. Dis tyd, jy moet jou goedjies pak en gaan en ek sê nee Here, ek gaan dit nie kan doen nie, dis nie tyd nie. En hy sê dit is tyd, Chantel. En ek het toe my goedjies gevat en ek het gegaan en ek het my studio begin en ek het boudoirfotografie gedoen. So ek spesialiseer net in vrouens. En ons vrouens word baie onder druk geplaas oor ja, weer eens hoe ons lyk en hoe ons voorkoms moet wees. Die Here het hierdie talent vir my gegee vir 'n rede. En elke vrou wat deur my studio stap, is daar vir 'n rede. Dit is nie net seksie foto's nie, dis nie net revealing of hot foto's soos wat mense sê nie. Dit is 'n stapie na herstel toe en dit is iets wat jy nie kan ooit terugkry nie. Ek voel ook, jy weet, soos as 'n vrou voor my staan, ek neem nie net haar liggaam af nie, maar ek neem haar siel en haar hart af, want dit is iets wat 'n mens regtig, jy kan dit nie eers vergelyk hoe amazing en hoe powerful dit is nie. Ek is baie trots op my werk. Ek voel dat regtig hierdie is 'n blessing en 'n absolute gawe wat ek gekry het van die Here. Wanneer 'n vrou by my studio instap, is hulle so op hulle senuwee. Hulle weet nie eers as hulle wil instap by my deur nie, maar wanneer hulle uit my studio uitstap, dan huil hulle van hoe trots hulle is op hulle self en dit is my so empowering. Ek neem nie net foto's omdat dit foto's is nie, ek neem omdat dit so ongelooflik empowering is. En onthou net, girls en dames, julle is goed genoeg. Moenie worry wat die wêreld vir ons sê dat jy nie goed genoeg is nie. Boudoirfotografie verander nie hoe 'n vrou lyk nie, maar dit verander hoe sy na haarself kyk. Dit is vir my ongelooflik. En ek staan hier so met 'n baie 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 trotse hart vandag om vir julle elkeen te sê, moet nooit opgee nie. Moet nooit jou situasie vergelyk met 'n ander een nie en moet nooit voel jy's nie goed genoeg nie. Maar ek het vir julle prys en ek wil graag 'n boudoir sessie weggee vir een van julle girls. Is Hanna. Albie Hanna. Hey! Hanna, kom vorentoe. En sy kry 'n R3500 voucher van my vir haar fotosessie. So.